Ons sê goeiemôre aan almal. My naam is Renier van Onselen. Julle kuier weer vandag saam met Handelinge 1:8 en ons kuier vandag weer 'n bietjie saam met Christie, Karnu van Heerden. As julle hom voorheen gesien het, sal julle hom nie nou herken nie. So hou julle stoele vas. Die man het meer handsome geraak. So vir julle dames daar buite moet hom asseblief nou nie so oorspam nie. So Karnu, baie dankie weer eens vir hierdie geleentheid en ek wil ook net weer eens dankie sê vir die Afrikaanse Baptiste Kerk wat ons gehelp het om hierdie ding aan mekaar te sit en ons gaan bietjie na existentialisme en nihalisme kyk vandag en Karnu van Christie gaan ons daardeur vat. So Karnu, deel ons net gou weer bietjie met ons, wie is Christie? Wie is jy? En dan spring ons daarin. Ek weet vandag lyk ek soos 'n ID-foto. Ons hoop om volgende week beter en sterker internet te kry, so daarom moet ek maar alles op die laagste kwaliteit hê. So baie seën vir almal wat dit gaan hoor en ek hoop dit kan waarde tot julle voeg as volgers van Christus en die lewende hoop te wees vir die mekaar wêreld daar buite. Dankie Karne. Baie dankie Renier. Dis weer eens vir my soos altyd 'n baie groot voorreg om met julle te kan wees en hierdie met julle te kan doen en om oor belangrike goed oor wêreldsbeskouing te kan praat. Maar voordat ons begin, net 'n woord oor wie ons is as Christie. Christie, wel opgesom, is 'n internasionale apologetiese organisasie. Christie is Latyn vir rede vir Christus. En ja, wat ons beoog om te doen is net wat vir ons geskryf is in 1 Petrus 3 vers 15, is om 'n rede te gee vir die hoop wat in ons is. Ons moet altyd gereed wees om 'n verdediging, so te sê, te maak. Dit is die formele terminologie is 'n apologie. Dis waar ons die woord apologetiek kry. Nou, apologie klink soos apology, dit beteken nie, jy sê jy is jammer nie. Dit kom van die Grieks af, en apologos, wat verbind is met veral in die Griekse en die antieke tye, om in 'n hofsaak, so te sê, verdediging te gee vir jou saak. En hierdie terminologie word gebruik in 1 Petrus 3. So ons wil graag, dis wat ons doen. Ek kan ons missie opsom en soos as 'n mens kyk na 'n muntstuk, daar's twee kante van 'n muntstuk. Aan die een kant van die muntstuk is ons wil baie graag Christene bemagtig om te weet wat hulle glo en wel hoekom hulle dit glo. Want ons sit nogal, as 'n mens kyk na die kerk in die algemeen, mense weet nie hoekom hulle glo nie. Baie mense is aan die brand vir Jesus, maar hulle kennis van ons eie geloof en kennis van God is maar redelik vlak. En dan dit skep ook baie probleme as 'n mens op ander goed afkom, wat dis dan jou Christenskap uitdaag. Nou ek sê hierdie ook net uit perspektief uit van iemand wat dit al ook ervaar het en geleer het dat Christenskap het goeie redes om te glo Christenskap is waar. Christenskap is die waarheid. Ek het tot 'n dieper verstaan gekom as 'n Christen wat dit beteken as ons sê Christenskap is waar. Okay. En dat dit in 'n netdop of sê dat Christenskap verteenwoordig hoe realiteit regtig is. So regtig soos wat dit is wat ek hier met julle sit en praat, is dis hoe waar en regtig, so te sê, Christenskap is. En so dis die een kant van die muntstuk, om Christene regtig te bemagtig, want dan net op 'n ander punt, ons is betrokke baie by die universiteite, so ons het baie jong mense wat van hoërskool afkom en hulle kom swat hierso en hulle word net deur baie idees exposed en hulle word, of so te sê, daar's idees wat hulle geloof uitdaag en hulle het net geen gronding of verdediging om enigsins te kan sê hoekom hulle verskil en hoekom hulle dink Christenskap is waar eerder as die ander idees nie. Hulle geloof word heeltemal deurgeskiet en dit is dis 'n groot probleem wat ons mee sit
in die kerk. Ek dink veral in die Christelike kerk in Suid-Afrika. So dit is aan die een kant. Die ander kant is ons wil graag 'n publieke platform skep vir mense wat nie Christene is nie. As hulle vra het oor Christendom, vra het of wil teenstellings uitwys of hulle het so te sê 'n klag of 'n objection so te sê. Want as ons glo Christendom is die waarheid, enige iets wat waar is kan publieke kritiek weerstaan. En ja, Christendom is nog al lank aan die gang. En so ons ja, ek dink met die duisende jare wat ons geloof al bestaan, dink ek vele maal het ons al baie van die moeilikste intellektuele goed wat gegooi kon word na die geloof kan ons hanteer. Christendom het, soos die Engelse gesegde sê, staying power. Want dit is nie bang vir publieke kritiek nie. Ek bedoel, in Handelinge 17 word ons aangehits om na waarheid te soek. As Paulus gaan na Berea toe, die Bereane luister na hom, hulle is oop genoeg om te luister, maar hulle het die geskrifte elke dag deurgesoek om te kyk of wat Paulus sê waar is. En so, ja, Christendom is nie bang vir evaluering. So, as dit waar is, dan wil ons versekerlik mense wat nie Christene is nie, maak nie saak van wat se wêreldbeeld of geloof of wat se standpunt hulle inneem nie. Ons wil hulle geleentheid gee om te kan sê wat hulle wil sê, en dan hulle kan ons moeilike vrae vra, maar ook is dit net fair is om hulle moeilike vrae te vra, want dit is als oor die dialoog oor waarheid, want dis alle waarheid is God se waarheid, en as jy waarheid volg, soos Jesus sê, die waarheid sal jou vrymaak. Ek glo jy kom dan by die waarheid van die Christelike geloof uit. So dit is maar in 'n neutedop wat ons missie beskryf. As Ratio Christie, ons is nogal wyd verspreid oor die land op die oomblik. Die Here het ons baie geseën met groei, en in hierdie komende jaar, volgende jaar, nog baie meer groei. Het lyk my ons gaan nog 'n groot en uitdagende jaar hê, want ons gaan nuwe chapters oopmaak by verskeie universiteite in die land. Ons werk nou aan chapters in UCT in die Kaap, moontlik by ander instansies, ander universiteite in die Gauteng area. Maar die plekke waar ons al klaar gevestig is, so as julle hierdie hoor, al kan julle graag by een van ons local chapters inskakel. Potchefstroom, Universiteit van Pretoria, Rhodes Universiteit, Stellenbosch, en wraggies vergeet ek nou ons laaste die Universiteit van KwaZulu-Natal in Pietermaritzburg. So ja, daai 5 plekke is waar ons al gevestigde RC chapters het, maar hopelik gaan ons by UCT volgende jaar, ons gaan by plekke, ons mik vir plekke soos Wits, in Johannesburg nog, en ons het ook geleenthede moontlik vir koffsies. So ja, ons probeer, soos ek sê, as die Here wil, ons probeer regtig om te kyk hoe ons so uit kan brei, en ja, dit sal 'n goeie geleentheid wees, en dit is great as mense kan betrokke raak en ons kom besoek, en ja, bewus is van die werk wat ons doen, want ons wil net regtig, ons wil die kerk help, ons wil Christene help om meer effektief te wees in die kultuur vir die koninkryk van God. So. Maar dit is 'n klein opsomming van Ratio Christie oor myself. Ek het my meesters in teologie klaargemaak in 2019. Ek het my bachelors van teologie begin in 2013, waar ek by Ascending School was in my eerste jaar. 2014 toe kom ek Potchefstroom toe, en reg tot 2014 tot 2019 ek het maar my bachelors, my honeurs en my meesters in teologie gedoen. Sedert dan nou ek net, het ek wel 2020 tel maar nie, maar ek hou maar myself besig met projekte by Ratio Christie, skryf en lees. Ek beplan om wel verder my studies verder te vat, maar ek is nog bidend en ek lees maar, want ja, die akademie is maar moeilik. En dit is baie leeswerk, en ek is nie altyd lus vir al die leeswerk nie, maar ja, andersins waar ek nou betrokke is maar ja, om Ratio Christie op 'n nasionale vlak mee te ondersteun.
Ek help die studente by die Potchefstroom chapter. Ons doen byvoorbeeld ek gee logika klasse vir die studente. Ek gee ook 'n aanlyn klas in wêreldsbeskouing, worldviews. So van die materiaal wat ek met julle gaan deel vanoggend is 'n opsomming van die materiaal wat ek in daai kursus ten volle aanbied. En so maar ja, en daar's klomp verskeie ander projekte en goed waarmee ek betrokke is maar ja, dis maar ook maar 'n neutedop oor myself. So without further ado, dink ek ons kan dan sommer inspring vanoggend se sessie in. Is daar nie nog iets is Renier wat jy wil graag noem of bespreek nie? Dink ek ons kan begin. Ja, verseker, ek sal nou dink ek soos 'n markpatat, maar in elk geval wat ek sal doen is ek sal net die kontakinformasie van Ratio Christie in die beskrywing sit en so ja, ek dink julle kan na www.ratiochristie volg my gou aan .co.za. Ja. Wat is julle webtuiste? .co.za toe gaan vir meer inligting en ook om in kontak te kom waar hulle in kontak is. En ek wil ook net by sê hulle is nie denominasioneel nie, so hulle werk met al die verskillende tradisies wat glo in die kern van Christendom. As hy Karnu oor na jou toe, ek sien nogal baie uit vir hierdie sessie. Dis reg, baie dankie Renier. Ja, dankie. Ek's bly jy het dit genoem. Ek het amper vergeet om te noem ons het 'n webtuiste. Ja, ons het 'n webwerf. Jy kan net in die Google masjien, Ratio Christie South Africa en ons webwerf sal heel bo uitkom. Ons het 'n YouTube channel ook, so gaan dan net in die YouTube masjien in en tik net dieselfde in Ratio Christie South Africa en sal jy op ons YouTube kanaal uitkom. So op die webwerf, daar's baie artikels, book recommendations, jy kan ons kontak deur die webwerf, daar's baie handig goed dan. Ons YouTube channel is maar nog klein, hy groei nog, maar en ons beplan om te expand in die komende jaar. Maar ons het verskeie lectures oor baie topics wat ja, ons probeer regtig 'n goeie gesonde biblioteek van topics aan te pak op die YouTube channel, so jy kan dit daar kyk. En as jy ook, ek moet hierdie sê want ons bemarking mense sal nie waardeer as ek dit nie sê nie. Ons het onlangs nogal 'n groot overhaul ondergaan met betrekking tot ons sosiale media. Ons gaan bietjie deur 'n herstrukturering by Ratio Christie, wat 'n goeie ding is. En maar een van die dinge ons bemarking en sosiale media is besig om nou 'n nuwe struktuur te kry. So julle kan ons ook kry op Facebook, tik net in Ratio Christie South Africa. Dan kan jy ons net like letterlik. Al die events wat weekliks, wel maandeliks gebeur, by al ons chapters reg deur die land, word geadverteer op daai Facebook page. So as jy wil weet wat gaan aan en wat doen al die verskeie chapters, dalk is daar 'n chapter in jou naby jou en jy wil weet wat daar aangaan, gaan kyk op Ratio Christie Suid-Afrika op Facebook en sal jy sien wat se event is daai week aan die gang. So en ook ja, like, share, subscribe. Maar ja, ek waardeer dit. Ja. Maar kom ons spring dan sommer in vanoggend se sessie in. Ek wil net seker maak ons is reg. Okay. So, wat ons vanoggend gaan doen is, ons gaan, soos ek sê, ons het al voorheen het ons bietjie oor wêreldsbeskouing gepraat, en van die ander wêreldgelowe en goed soos dit. En ons het gepraat oor wat 'n wêreldsbeskouing is, wat dit behels. As julle meer oor dit wil weet, ek moedig julle aan om na daai vorige sessies te gaan kyk. Hulle is in 'n tipe van 'n spesifieke orde gedoen, nie sonder rede nie, want hulle volg die ontwikkeling van hierdie wêreldsbeskouings volg op mekaar in 'n sekere manier, en veral in 'n manier om te wys hoe hulle manifesteer in ons moderne wêreld en in ons samelewing. Maar dit is dus al 'n historiese uiteensetting van hierdie wêreldsbeskouings. Want laaste toe, ek glo ons het laaste gepraat oor die naturalisme, wat veral in die 1800s baie tot stand gekom het. Dis 'n wêreldsbeskouing wat tot vandag toe bestaan.
jou ateïsme en al die tipe goed behoort in 'n naturalistiese wêreldsbeskouing. So ja, dis maar die naturalisme kan ook beskou word as die sekulêr of wat ook al ensovoorts. Maar vanoggend gaan ons 'n wêreldsbeskouing hanteer wat net na naturalisme veral tot stand toe gekom het, want dit mens kan half sê dit is een wat tot stand toe gekom het as goed is wel mense sal sê dit is as jy naturalisme konsekwent toepas, dan gaan jy op die einde by hierdie wêreldsbeskouings uitkom. So julle sien op die slide, ons gaan oor nihilisme en existentialisme praat. So ek vra om verskoning, die kursus wat ek aanbied is in Engels. So ek sal tot die beste van my vermoë dit vertaal. Ek sal in Afrikaans met julle gesels, maar van die goed gaan dalk net in Engels wees. En ek gaan dalk net dalk 'n paar van die goed lees in Engels. Maar hoekom doen ons 2 worldviews in 1 presentation? Wel, is 'n goeie vraag. Want as ons kyk veral na die na vanoggend se worldviews, ek noem hulle die tweeling worldviews, tweeling wêreldsbeskouing. En ek sal op die ou einde sê dat die nihilisme en die existentialisme is 2 kante van dieselfde muntstuk. Okay. Ek glo hulle bou van dieselfde fondasie af. Hulle erken dieselfde probleem, maar hulle hanteer dit die rede hoekom hulle nie dieselfde wêreldsbeskouing is nie, is in die manier hoe hulle hierdie so te sê kernprobleem aanpak en hoe hulle dit hanteer. Okay. Maar kom ons begin eers by die nihilisme. Okay. Nihilism, hitting rock bottom. So soos enige iets in val as jy ons vorige sessies al bygewoon het, is altyd belangrik om 'n goeie definisie te gee. So nihilism is more a feeling than a philosophy, more solitary stance before the universe than a worldview. Strictly speaking, nihilism is a denial of any philosophy or worldview. The absolute denial of everything, knowledge, ethics, beauty, reality. In nihilism, no statement has validity, nothing has meaning. Okay, so nihilism is derived from the Latin word nihil, which means nothing. Nihilism is therefore the philosophy of nothingness. Okay. En so nihilisme volg op die hake van naturalisme. Want een van die dinge, want daar was baie hoe kan ek sê optimisme? Het klink soos Anglisisme daar. Maar optimisme oor naturalisme, die vermoë van die mens om die natuur te ken en om so te sê realiteit te manipuleer en te verstaan deur wetenskap ensovoorts. Daar was 'n groot vertroue in die menslike gees. En ek gebruik gees hier nou nie in die immateriële Christelike sin nie. Ek gebruik dit in die sin wat die sekulêre humaniste dit sal beskryf, net die idee van die mens se vermoë om die wêreld te verstaan en te beheer en te oorheers. So, maar dit gebeur maar dat een van die gevolge is van naturalisme, want of God was uit die prentjie uitgehaal, geloof en al daai ander aspekte wat nogal belangrik is vir menslike bestaan, is toe weggeneem. En toe wat gebeur het, as 'n mens die naturalisme konsekwent toepas, as mense niks anders is as fisiese wesens wat net samestelling is van atome en jy weet DNA en vleis en wat ook al nie. Die vraag van betekenis kom nogal baie vinnig op, soos hoekom is ons hier, wat ons sê, nee, maar ons is hier om te oorleef en te streef vir die menslike ideaal, en sê wel, maar alles is random, dit kom van nêrens af nie, ons is als net 'n ongeluk. Wat is hierdie ding van skep die ideaal, as dit net als random en netteloos is? So, dat bietjie hierdie pessimisme rondom die naturalisme ingekruip, en veral in die hoogtepunt van die naturalistiese wêreldsbeskouing, of is die hoop dat ons in 'n menslike utopia onsself gaan vind, as ons net die naturalistiese denkwyse volg.
Dat ons, jy weet, ons raak ontslaaf van al die geloof en die superstition en goed, en ons sal nie meer hongersnood wees nie, nie meer oorlog wees nie, ons sal net hierdie wonderlike wêreld skep deur ons tegnologie en wetenskap. Maar ongelukkig toe kom die swart pil, en die swart pil spesifiek van die 20ste eeu. Die 20ste eeu en wat in die 20ste eeu gebeur het pretty much hierdie optimism rondom die naturalistiese wêreldbeeld heeltemal verbrokkel. Ek wil nie eens verbrokkel gebruik nie, dit klink soos, ek wil iets erger gebruik, soos gesmash, net soos, jy vat 'n baksteen en jy gooi dit deur 'n ruit. Verstaan, ons soos, jy vat 'n baksteen en jy gooi hom deur steinglas. Verstaan, jy het hierdie mooi beeld wat jy wil skep en dan, ja, die realiteit tref dan net. Die goed wat in die Eerste en Tweede Wêreldoorlog gebeur het, en dis nog boonop al die volksmoorde, boonop al die finansiële mislukking, die Great Depression, boonop al die goed wat gebeur is, en nie net in die Eerste en Tweede Wêreldoorlog, Staffie, ons praat nog ook van die era van die kommunisme en die kapitalisme en die Koue Oorlog, wat met mekaar beklei het, die kernkragwapentuig, ensovoorts, ensovoorts. Soos die 20ste eeu het daar baie dinge baie vinnig gebeur in die 20ste eeu. En byvoorbeeld net, ons was so optimisties oor ons tegnologie en wetenskap, ons het net beter maniere gekry om mekaar dood te maak. Ja, ons ontdek 'n energiebron wat letterlik ons kan baat om baie sustainable energy te hê, maar toe leer ons hoe om bomme te maak met dit ook. Letterlik een bom wat 'n hele stad kan platvee. En so, al hierdie donker realiteite het nogal nie 'n goeie beeld geskep vir die naturalisme nie, en mense het veral net sinies begin raak oor hierdie, so te sê, hoop wat die sekulêre humanisme in die naturalistiese wêreldsbeskouing ons wil aanbied. So dis net 'n vinnige historiese agtergrond wat ek net daar wil deel. Maar ons gaan nou weer daarna toe terugkom. Maar kom ons kyk na die verskeie vorms van hoe nihilisme kan manifesteer. Want onthou, in die ander, soos al die wêreldsbeskouings, nie almal hou aan dit in dieselfde manier nie. Jy kry mense wat net deels daaraan hou, vol daaraan hou, hy is dalk hardcore, hy is dalk net nominaal. Jy gaan met mense met praat en uitfigure waar hulle is. Maar dis waarna toe dit maar, kan ek sê, waarop het neerkom, is wat ek wil sê. Dis maar waarop het neerkom. So, kom ons kyk, ons het byvoorbeeld epistemological nihilism, so wat is daai groot woord? So, epistemology of epistemologie is nie die studie van kennis. So, as ons epistemologiese nihilisme het, sê dit net, daar is nie enige vertroue in die mens se vermoë om tot die waarheid te kom nie. Dis 'n diep skeptisie rondom die mens se vermoë om waarheid so te sê te kry. En dan word die gevolgtrekking op die einde, dit lyk my asof waarheid iets is wat nie bereik kan word nie. En weer eens, as daar nie waarheid is nie, daar is gevolge vir hierdie idees. Ek dink nie ons hoef lank te dink oor wat die gevolge is van so benadering nie. Tweedens is politiese nihilisme. So dit sê alle politiese orde is net ewel en boos. Hierdie lei na 'n verskriklike groot of 'n verskriklike anargiese siening van samelewing. Alle politiese instansies en orde moet afgebreek word. So as ons kyk veral na jou verskriklike radikale revolutionary movements deur menslike geskiedenis, maar soos daar is revolutionary movements, maar ek praat van jou radicals soos anarchists, brand net alles af tot die grond en bou niks terug in sy plek nie. Dit is politiese nihilisme. Jy het morele nihilisme, wat net sê, soos epistemologiese nihilisme sê, daar's nie waarheid nie, morele nihilisme sê, daar's nie goedheid nie. Yes, Renier. Ek wil net vra, die politieke nihilisme, is dit nou soos Antifa wat ons nou hedendags sien, en watter ander organisasies is daar dalk, en dalk wil ek ook net die vraag daar stel,
is dit dat dit so al deurgesypel het dat ons huidige politiek wêreldwyd eintlik mekaar nie vertrou en eintlik half nihilisties is, en dis hoekom ons sien waarin die rigting waar die wêreld ingaan op die. Yes, is 'n uitstekende vraag, Reinier. Ek sal sê 'n groep soos Antifa, hulle is baie meer anarchisties, verseker. En so ek sal sê daar's 'n element van politiese nihilisme, maar hulle is ook baie radikaal marxisties. So dit is die marxisme gewoonlik wil nie net afbreek nie, maar wil 'n nuwe stelsel in plek sit. En so, maar Antifa spesifiek dink ek is maar bekend net vir die afbreek, nie vir die bou van iets nie, maar ek dink hulle sal meer neig na daarna toe. Maar ek wil maar ook sê, en ek bly het jou vraag gevra, want dit het my gedink aan 'n ander kant van politiese nihilisme. Dat daar is ook nie, daar's 'n heeltemal soos geen laat ek dit so sterk stel, daar's geen vertroue in politiese orde en samelewing nie. En ek kan vir jou nou sê, in Suid-Afrika, ek weet ons sukkel met 'n korrupte regering, ek weet al die goed, en hy is 'n blikkie wurms op sy eie, wat ek nie nou gaan oopmaak nie. Maar die cynicism, die siniese siening wat meeste Suid-Afrikaners het oor ons regering, maar hulle dan dit nie net oor ons eie regering nie, baie keer, dikwels het Suid-Afrikaners net 'n groot soos skeptisie van enige vorm van politiese orde. Hulle gaan staan nie soos Antifa en brandgoed af nie, maar hulle houding teenoor hierdie orde, hulle sê wel, dit is dalk net op die ou einde dat almal maar hulle eie ding doen, hierdie goed is, daar sal nooit enige iets wees wat goed kan wees nie, ons sal nooit onsself so goed kan organiseer nie, is als net hopeloos. Dit is ook 'n manifestering van politiese nihilisme. En ek dink dit vloei oor na morele nihilisme ook. Maar ja, so ek dink daai is ook 'n manifestering daarvan. En dan laastens ook ons wêreldwye, so te sê, politiese situasie, dis nou ook weer eens 'n gesprek op sy eie. Maar ek dink ook die afbreking wat ons sien in politiese orde, hoe nasies mekaar minder en minder vertrou, hoe nasies nie minder in 'n diplomatiese en goed soos dit begin glo. Dis net soos 'n will to power, so te sê, by sekere plekke. Ek sal sê daar's definitief 'n manifestering van politiese nihilisme daar. Want weer eens, soos 'n mens vra, wat is 'n politiese samelewing? Wat is politiek? Wat is jy weet, wat is 'n samelewing? Is daar 'n manier hoe hy gestruktureer moet wees? Is daar, jy weet, is daar realiteit? Is daar waarde? Is daar soos 'n prinsip wat ons kan volg, wat vir ons sê wat is 'n goeie samelewing of nie? Of is dit als net een dude wat net al die mag versamel en sy wil neerdruk op die res van die mense? 'n tiran, so te sê. Maar ja, ek dink daai is definitief, dit kan geargumenteer word dat daai wat jy genoem het ook 'n manifestering van politiese nihilisme is. Ja. Want gewoonlik politiese nihilisme is baie nou verband met morele nihilisme, want morele nihilisme glo net daar is nie objektiewe moraliteit nie. Nou, hoe gaan 'n samelewing lyk wat nie glo in objektiewe moraliteit nie? Wel, ek kan vir julle sê hoe lyk dit. Gaan lees die boek van Rigters. En daai dae was daar nie 'n koning nie en almal het gedoen wat reg was in hulle eie oë. En as jy die boek van Rigters lees, daar's nogal baie rowwe goed in daai boek. Want dit wys net wat gebeur as mense net goed en sleg vir hulle self definieer en daar is nie orde nie. En mense wil net nie luister as dit uitwys nie. Of jy nou 'n Christen is of nie. Ek bedoel, as ek nie 'n Christen was nie en ek was dalk 'n ateïs, ek kan sien, ja, dis nie 'n goeie ding as mense, dan moet 'n morele fabriek, so te sê, wees, onderliggende fondasie wees vir 'n samelewing. Want as almal net 'n free for all het, dan daar is nie 'n samelewing. Verstaan, daar is nie 'n manier hoe ons sal kan voortleef nie. So en daar is baie ateïste wat nog baie kommentaar daarop lewe. Dis hoekom in ons sessie op naturalisme toe ons genoem het hoekom daar ateïste is wat nogal desperaat is om 'n alternatiewe fondasie vir objektiewe moraliteit op naturalisme te skep.
want hulle weet wat gaan gebeur as jy objektiewe moraliteit verloor. Maar ja, en dan laaste is existential nihilism. So dit sê, daar is geen betekenis of einddoel in die lewe nie. So hierdie is soos, gewoonlik as jy dink aan nihilisme, of mense praat oor nihilisme, hierdie is een van die goed waarvoor dit onmiddellik so te sê erken word. Ja, en dat dit sê daar is nie betekenis of iets soos dit nie. En maar ja, jy sien hierdie in die kultuur manifesteer. Ek het al lank op universiteite bediening gedoen en ek kan vir jou nou sê, dis iets wat definitief onder baie jong mense manifesteer. Hulle kom Junie toe en hulle kuier net en doen wat ook al hulle doen, swat en wat ook al, maar jy sien baie keer is hulle aan die einde van hulle swattings kom as daai laaste paar jaar, daar soos 'n diep siniese verhouding of houding wat begin ontwikkel gewoonlik. Daar's soos hierdie ding van ek het nou gekuier en gedoen wat ek wil, jy weet, en nou maar geswat en nou maar deurgekom en nou maar van gehad, nou wat nou? My 4 jaar in die son was nou lekker en nou gaan ek myself moet doodwerk net om in hierdie samelewing by te hou. Ja, dalk jy weet kry huwelik, maar hulle is baie skepties ook oor huwelik, want dit is nie die egskeidings deur die freaking dak. En dan gaan ek dood. En dis dit. En so, dit is verskriklik doelloos en nihilistiese siening. En so, jy sien hierdie manifesteer onder ongelukkig verskriklik baie van ons jong mense. En nie net universiteitsstudente nie. Hulle tel hierdie goed al op hoërskool. Is die nihilisme is 'n groot probleem. 'n groot probleem. Dis hoekom ook 'n mens vra, hoekom is daar nie, ons het nou voordat ons die sessie begin het, ons praat oor die jeug en jy weet, ons praat oor die kerke en goed soos dit, en een van die dinge wat ek net kan onthou in ons gesprek is net soos jy weet, jong mense in die kerk, en hoekom is daar so baie jong mense wat net nie meer belangstel in die kerk. En nou is verskeie redes, maar een van die redes is daar's 'n bietjie 'n pinch van nihilisme. Hulle is apaties. Hulle gee nie om wat die kerk sê of wat doen nie, want hulle glo nie daar's ultimate betekenis, waarheid, goedheid nie. Hulle is beïnvloed deur die nihilisme. So dan, ons doen wat ons wil. Maar jy kan ook nie dit vir so lank doen. Weereens, dis hoekom ek sê, jy tref die muur van realiteit baie vinnig. Want jy gaan nie vir ewig, jy weet, dis mos al daai liedjies wat in ons kultuur is. Jy weet, jy leef vir ewig. Ek is jonk en ek kan doen wat ek wil en ek gee nie om nie en jy weet, doen wat jy wil nou en wat ook al. Jy hoor altyd daai lirieke in ons musiek vandag. En ja, dit sweep jong mense verskriklik vinnig op. En ja, nee, flippie samelewing, ons doen wat ons wil en ja, leef terwyl ons jonk is en ja, ek is jonk vir ewig, dit. En okay, kruit. Al wat ek net hoef te doen is te wag. Want die muur van realiteit gaan jou tref. Want jy gaan 'n punt bereik wat jy nie meer so lekker kan kuier nie. Jy raak oud, dinge raak seer, jy raak grumpy. Jy kan nie net deurnag die hele tyd nie. Jy kan nie net die hele tyd drink en slegte kos eet nie. Jy kan nie net met elke persoon net rondslaap wat jy sien nie. Daar's gevolge vir daai besluite. En daai goed begin aan jou te teer. En soos jy ouer word, dan kom daai realiteit deur, dat jy nie meer hierdie goed kan doen nie. En dan in desperaatheid druk jy jouself en jy probeer om dit nog steeds te behou, maar daai plesier verdwyn. En dan is jy gekonfronteer met die nutteloosheid van alles wat jy doen. En dit is nie net my eie siening nie. Gaan lees die boek van Prediker. As jy wil nihilisme sien, gaan lees Prediker. Alles is nutteloos. Alles. Hy gejaag na die wind. Alles onder die son is 'n gejaag na die wind. Nihilisme, of die verstaan van wat dit is nie iets niets nie. Weereens gaan lees die boek van Prediker. Maar, kom ons gaan voort. So,
weer eens ek het hierdie vinnig genoem in die geskiedkundige aspekte van die nihilisme, maar dis net die radikale skeptisie rondom waarheid, die konsekwente materialisme, dat ons net fisiese wesens is wat maar net 'n ongeluk was, en dan ook die decline of religion, so daar's net die kerk het net nie meer invloed in die samelewing nie, maar dit is nie net Christendom nie, daar decline of religion in die algemeen onder die ander gelowe ook, lei net na nihilisme toe, want daar is nie betekenis nie, en so, daar's nie 'n doel, daar's nie 'n storie, 'n ultimate story, of soos iets wat, daar's 'n begin en 'n einde, en ons weet wie ons is, soos, ek weet wat ek is, waartoe ek gaan, what am I, where do I come from, where am I going? Daai was gewoonlik beantwoord deur die konsep van religie en geloof, maar met die, so te sê, decline daarvan, dan gaan jy nihilisme sien, wat wil ek nou sê, ja, nihilisme gaan toeneem, ja. So, ja, as julle meer nog vra het oor nihilisme se totstandkoming, ek weet nie of daai regte manier is om te sê nie, maar verskoon my, maar dan kan ons dit in die vraag en antwoord hanteer ook, of as julle nou wil vra, julle is meer as welkom, maar ja. So, net om die definisie mooi af te rond, hierdie is James Sire, uit sy boek Universe Next Door. Those who have been untouched by the feelings of despair, anxiety, and ennui associated with nihilism may find it hard to imagine that nihilism could be a seriously held orientation of the heart, but it is, and is well for everyone who wants to understand the 20th and 21st centuries of experience, if only vicariously, something of nihilism as a stance towards human existence. So weer eens, James Sire som mooi op 20 en 21ste eeu. As jy wil weet half dit voel soos 'n ding wat aan mense hang, veral in die westerse wêreld. As jy in Europa loop en goed, soos dis 'n mooi kontinent en 'n mooi plek, maar as jy net met die mense praat, jy voel net daar's soos hierdie depressie, daar's hierdie melancholy wat net aan almal hang, en almal is net angstig, en almal is net, ja, wel dis hierdie nihilisme wat inkruip in mense se gemoed en kulture. En jy sien dit hier, maar maak jy 'n fout nie. Dit is in Suid-Afrika baie sterk, en dit raak baie meer algemeen as wat jy dink. Meneer dink, as jy hierdie luister sê, okay, joh, dis 'n groot stad probleem. Jy weet, ons is in 'n klein dorpie en 'n klein Christelike gemeenskap. En ja, moenie dit vir 'n oomblik dink. In ons geglobaliseerde, ek weet nie of daai regte woord is, maar globalized, ons wêreld wat so interconnected is, moenie dink dat hierdie idees kan nie jou bereik waar ook al jy bly, al bly in die kleinste dorpie in die middel van nêrens. Jy weet, ek het vriende wat bedien in hulle is dominees in klein dorpies, en hulle sukkel met die jeug van hulle kerk, want daai kinders gee net oor niks om anders as hulle self. Dis nihilisties, hulle leef baie nihilisties, hulle gee nie om oor enige sin van waarde of waarheid, net wat hulle, die plesier wat hulle kan kry, uit hulle jeug uit. Maar, so ja, dit is nie iets wat net 'n wêreldsbeskouing wat net soos, dis daar ver in Europa of iets nie, dis hier. So, from Renier, het jy 'n vraag? Ek sien jy het jou mikrofoon unmute, asseblief. Ja, ek wil dalk net kommentaar lewer, en ek weet dit is wat ons nogal redelik sien in veral in die Noord-Kaap met werkloosheid wat so hoog is. Ja. Nou amper vir jou hele leeftyd kan aansoek doen vir werk en nie werk kry nie, en jy sien dit in jou ouers en jy sien dit in die mense om jou, en ek wil amper sê, jy weet, dit lei baie van ons jeug tot alkoholmisbruik, en dit is wat ons sien definitief in die Noord-Kaap, en ook dan alkoholsindroom, babatjies en alles wat daarmee saamkom. So nihilisme, Jesus is die antwoord, en nihilisme het 'n generasie invloed op die woord afkom. Ja. Ja, baie dankie Renier dat jy gedeel het, want dit is verseker ook, baie mense dink net wêreldsbeskouings manifesteer hulle self in hierdie filosofie of hierdie, nee, glad nie. Dit is 'n idee, dit is 'n filosofie,
maar uit praktiese uiteenvolging. En daai wat jy daar noem, is 'n uitstekende voorbeeld van hoe nihilisme manifesteer, want letterlik mense is hopeloos. Daar is niks beter om voor te leef nie. En so wat het ek? Ek het 'n bottel wat die probleme kan laat weggaan, totdat ek wakker word van my hangover, dan is dit net weer daar, so dan moet ek weer drink, om die probleme weg te gooi. Dis 'n nihilistiese kringloop. Daai is nihilisme. En daai effek het nie net 'n effek op die individu nie, maar soos jy sê, op hele gemeenskappe. En dit wys net vir ons, mense, hierdie is 'n wêreldsbeskouing wat regtig baie ernstig mee engagement word, okay. Maar ja, hierso is James Sire, hy rond net vir ons mooi af, hoe dit van die naturalisme na die nihilisme toe gelei het. Most naturalists are satisfied to end their inquiry right here. They do in fact wish for no more. For them, there is no route to nihilism, but for a growing number of people, the results of reason are not so assured. The closed universe is confining. The notion of death as extinction is psychologically disturbing. Opposition as the highest in creation is seen either as an alienation from the universe or as a union with it, such that we are no longer more valuable than a pebble on the beach. In fact, pebbles live longer. What bridges led from naturalism, or that affirms the value of human life, to a naturalism that does not? Just how did nihilism come about? Nihilism came about not because of theists and deists picked away from naturalism from the outside. Nihilism is the natural child of naturalism. Okay. So I som of 'n mens kan na hierdie 4 goed kyk, wat in naturalisme voortkom, en as ons dit konsekwent toepas, gaan dit lei na nihilisme toe. Necessity and chance. So dit sê net, daar is nie 'n doel in die lewe nie. Ons is net hier as 'n fout, by chance. Random, jy weet, ontwikkeling, DNA oor baie lang tye wat net randomly mutate, en diere wat mekaar geëet het, en ons is net die sterkste wat oorleef het, want ons het groter breins. Dis pretty much dit. Daar's niks spesiaal. Ons is net nog 'n vorm van dier. En ja, soos as daar ander diere uitgesterf het, daar's niks wat vir ons sê ons is so spesiaal dat ons ook nie kan uitsterf nie. So 'n baie donker beeld van die wêreld, maar ja, skepticism and the ability to know truth, weer eens ook, as ons net die produk is van blind, random, chance en necessity, dan is die vraag, hoe kan ons actually ons eie beredenering oor die wêreld vertrou? Is interessant, daar's 'n professor, John Lennox, 'n wiskundige en 'n Christen by Oxford. Hy was by 'n Oxford ete en hy het vir sy ateïstiese kollegas gevra in die ander departemente. Nou, hulle almal eet saam en hulle gesels en hulle praat oor die heelal en hulle praat nou oor al die tipe filosofiese goed soos wat hulle sal doen by Oxford. En hy het net so, ek kan dit nou nie in die baie charming manier sê wat professor Lennox dit sê nie, ook nie in die hy het 'n cool Ierse aksent, so gaan luister net al. Hy doen uitstekende werk, maar hy sê, if our minds are nothing but the result of blind chance and necessity, how can I trust it? Just dink daaroor. Soos as my denkwyse, as my rede net 'n produk is van blind chance, necessity en survival, hoe kan ek enigstens vertrou wat my brein vir my sê? Dalk is my brein gee my net die impulse wat hy my gee, want hy wil hê ek moet oorleef. Ek kan nie regtig verseker wees dan dat dit die waarheid is nie. Ja. Separating is from ought in ethics, so daai is ook 'n gesprek op sy eie, maar dit sê net soos daar is nie enige moraliteit wat ons half kan aflei van die manier hoe dinge is nie. Want ons moet nou maar uitfigure vir onsself wat goed en sleg is. En daar's nie betekenis in 'n streng materialistiese wêreld nie, want op die ou einde, as ons half 'n quote van die Bybel af kan kry, wat God vir Adam sê, nadat die vloek op die mensdom en op die hele heelal neergedaal het. From the dust you have been made, and to the dust you shall return.
So ja, want ja, Adam spesiaal gemaak uit die stof uit, maar dis net soos daai ding van from dust you made into dust you shall return. Ek vermoed prediker ja, sê dit juis in daai manier so. En is net soos daar's net hierdie bewustheid van ons, as dit al was wat daar is, dan raak dit nogal, dan verstaan jy hoekom in prediker daar die hele tyd gesê word. Alles is nutteloos. Maar kom ons gaan gou hier deur, ons gaan deur die worldview vrae deur, so wat is prime reality? Die hoeksteen van die wêreldsbeskouing? Wel, niks. Okay. Julle gaan agterkom, ons gaan baie vinnig deur hierdie vrae gaan, want hulle almal dieselfde antwoord. Daar is nie 'n prime reality in nihilisme nie, want daar is ultimately niks. Dit is net als 'n ongeluk. Die heelal ten beste is net 'n ongeluk van materialistiese prosesse. Okay. But who is the heelal? What is the nature of the universe? Say, well, the universe is a collection of blind chance and matter in motion. It's not designed in any sense of order. It's because of luck. Some forms of nihilism would go so far in stating that the question of nature of the universe is meaningless because we cannot know anyway. What is a human being? Human beings are just a collection of loose properties and matter. There is absolutely nothing special or unique to human beings that differentiates them from other life forms. At best, we are products of blind, meaningless chance. There is no fixed human nature, hence no real thing as humanity. So ons is maar net, ja, ons is maar net hier. Wat gebeur na die dood? Maklik, niks. Jy gaan, dis daai ding, jy het uit stof gekom, jy sal terugkeer na die stof toe. Jy dink jy's so great, en jy dink jy leef vir die great lewe, okay, great, jy doen 'n paar goedjies, maar jy gaan doodgaan, soos die res van die ander mense. Daai ryk man wat gaan net so veel doodgaan soos die arme mense. Die jong man wat boast in sy jy weet, sy health en die manier van dinge wat hy doen. Hy kan net so doodgaan soos die ouer man. Dit is soos almal het dieselfde uiteenvolg. Almal gaan doodgaan. En dan op die einde, wat is jy dan? Vir al die great goed wat jy gedoen het, mense gaan jou vergeet, en dan gaan jy net kompos word. En dis dit. It's pretty much that. It's nie baie hoopvol nie, is dit? Hoe ken ons die wêreld? Wel, as absolute waarheid, so te sê, nie bestaan nie, en wêreld, ja, en dit kan nie geken word nie, dan hoe kan ons dan enigiets ken? Hoe kan ons enigiets weet? En so ons kan dan nie ons eie verstand vertrou nie. So ja. Wat is die fondasie van goed en sleg? Wel, daar is die goed en sleg. Dus jy maak dit maar op. Ten beste, die sterkste is die wat regeer en besluit wat goed en sleg is. En dis dit. Moraliteit is relatief. Wat is die betekenis van die lewe? Wel, dis die ding waarvoor nihilisme die meeste bekend is. Daar is nie betekenis, ultimate betekenis nie. Dis die punt. Maar dan hoor die mense sê, maar ons kan betekenis vir onsself maak. En dis waaroor die gesprek gaan kom oor ons ander worldview, existentialisme. Maar ja, op die einde, daar is net die betekenis nie, uit ultimate betekenis. Yes, Renier. Ek wil net sê, dis vir my interessant, mense wat hierdie standpunt inhou en sê hulle skep hulle eie moraliteit. Dis vir my altyd baie interessant, dat net die idee van dat hulle eie moraliteit skep en die idee van goed en kwaad is eintlik die teenoorgestelde van nihilisme, as mense hulle begin druk, wat is die betekenis van die lewe as daar niks sin maak nie. So, mense moet nie skrik as iemand sê is nihilist is, of iemand wat so voel nie. Ek dink die beste manier is om vir hulle vrae te vra.
Ja, Wat is veel belangrik? Hoekom is dit ja, veel belangrik? Hoekom doen jy wat jy doen? ja, Hoekom is jy in 'n samelewing en hoekom is jy gewetsgehoorsaam en so. ja. Daai is uitstekende observasie, Reinier, want niemand is 'n konsekwente nihilis nie. Niemand. Sê, hoe kan jy so sê, Karnu? Daar's mense wat identifiseer, ja, daar's mense wat identifiseer as nihiliste, maar niemand kan konsekwent nie, want dit lei net na dood toe. Dit is it's an unlivable worldview. Ek weet nie of julle al agtergekom het dat, soos, dink 'n bietjie waarna lei die filosofie van niks. Dit lei na niks. It leads to destruction. Hoekom? Soos die ou wat sê, ons kan maar net so en hy kan dit en dit, en sê, hoekom staan hy op in die oggend? Hoekom maak hy vir homself kos? Hoekom gaan gee om oor sy vrou en kinders? Hoekom? En hy kan sê, nee, dis 'n survival mechanism en goed sê, regtig? Is dit jou flimsy respons op dit? Soos op die einde die survival mechanism beteken niks nie. Hoekom volg jy die survival mechanism? Is net interessant, nee, is baie mense die hele tyd pand na 'n survival explanation. Wat sy weird survival mechanism is hierdie? Dit gee vir ons 'n konsep vir mense wat ons evolve het, soeke na betekenis, sodat ons net op die ou einde erken dat dit 'n illusie is. En dan dus keer dit net als terug wat ons al gedoen het om te probeer oorleef, want nou besef ons dis 'n illusie en nou gaan mense dood want hulle het besef dis 'n illusie. Wat 'n tipe survival mechanism is dit? Dis er nie. Ek wil ook net sê dis vir my interessant as mense in gesprekke tree en mense wil dit regverdig of sê hoekom hulle dit doen. As hulle regtig in nihilisme was, dan sou hulle nie eers die energie gespandeer het om dit aan jou te probeer regverdig nie. So dit sê vir jou dat hulle waarde heg aan hulle nihilisme. So is dit nou anti-nihilisme om waarde te heg aan hulle nihilisme. So dit is ook maar vir my jy weet 'n kyk in die spieël tipe oomblik storie. Ja, en dis een van die punte wat jy regtig iemand 'n vraag kan vra oor daai oor die nihilisme. Maar op die einde, jy kry mense wat net sê, ja, wel kyk, dis die absurditeit van die lewe, en dan gooi hulle net hulle hande op en dan kom net 'n punt soos letterlik, ja, moet jy net baie hard bid vir daai persoon. Dis al wat ek net sê. En jy moet aanhou vir hulle lief wees en genade toon en goed soos dit, maar ja, dit is niemand kan dit leef nie. Niemand. Maar ja. So net om nou te kom by die evaluering van nihilisme. Kom ons kyk, is daar goeie elemente? Sê ek wel, ek dink daar is 'n paar goeie elemente aan die nihilisme. Sê wel, nihilism is brutally consistent in that it acknowledges that without a foundation for truth, beauty and goodness and meaning, these things do not really exist. Dus hoekom ek het 'n waardering actually vir iemand wat probeer 'n konsekwente nihilis wees, want as daar nie 'n fondasie is nie, wel dan dan bestaan nie die goed nie. Dit is want baie mense in die naturalisme wil nog al die goed hê van die ander wêreldsbeskouing soos die theism, maar hulle wil dit hê sonder die konsep van God, maar die nihilist sê nee, kan dit nie hê nie. Jy het dit weggeneem. En so ek waardeer die nihiliste wat die naturaliste sal kritiseer. En hulle wys dat hulle nie konsekwent is nie. Nihilism seeks to leave these beliefs out as well in a practical manner. It would lead to a vast array of horrific things, but the nihilist will seek to be consistent. Weer eens, jy kry mense wat nogal regtig draai om baie konsekwent 'n nihilist te wees. En dis net wel mense wat dit doen, okay, ja, is bad, want dit gaan na bad goed toe lei, maar jy kan wel net mense se eerlikheid met hulle eie, as dit regtig hoe die lewe is en die wêreld is, jy kan regtig net mense se waardeer dat hulle probeer konsekwent wees. And calls out the absurdity and inconsistency of worldviews like naturalism, which seek to build meaning on materialistic grounds. So weer eens, dis net weer om konsekwent te wees. The bad, okay, hier's 'n paar goedjies. Nihilisme is prakties onleefbaar. Nihilisme
is self-contradictory, teenstellend in verskeie areas soos hulle siening oor waarheid. As jy sê, daar is nie waarheid nie, is dit waar? So dis logiese teenstelling. Betekenis, as jy sê, wel, daar is nie ultimate betekenis nie, en sê, bedoel jy dit? Daar's nie 'n einddoel in die lewe nie, there's no ultimate meaning, so do you mean that? En ons wys ook die praktiese teenstellings op sy, nou, hoekom staan jy op elke dag gaan werk toe? Moraliteit. Weer eens, dit sê, daar's geen objektiewe moraliteit nie, maar kan jy nou sê, as jy 'n nihiliste beursie steel, dan gaan hy baie upset wees, en sê, dis nie reg dat jy dit doen nie. Sê ek, wel, daar is niks soos dit nie. Existence, om te sê dat op die einde, ja, daar's bestaan self is net nie kenbaar nie, of is daar is nie 'n ultimate betekenis, soos daar weer eens, want hoe dit op die existence vraag uitkom, is net soos niemand daai onvermoë vir mense om 'n konsekwente nihilist te wees, lei na hierdie toe. So, wat sê die Bybel? Bybel het baie te sê oor nihilisme. Boek van Prediker. I have seen everything that is done under the sun, and behold, all is vanity and a striving after the wind. Dis waarmee die boek van Prediker open. Dis nou mos great. Dis wat jy nou op 'n lekker Vrydagoggend Bybelstudie saam kerkselgroepie wil lei, né? Maak oop hierso. Als onder die son is nutteloos. Daar's hy julle. En is 'n gejaag na die wind. Prys die Here. Maar ek waardeer die boek van Prediker, en ek is bly daai boek is daar, en ek dink baie meer Christen moet hierdie boek lees. Want ek dink ons moet bietjie begin, want hierdie gaan jou besef wat oor die lewe actually gaan. Dit gaan jou ook laat besef as 'n Christen, al hierdie goed wat jy dink belangrik is in jou lewe. Jou gejaag na rykdom, jy wil jou jeug bou, wysheid, plesier, wat ook al. Dis 'n gejaag na die wind, gaan alles wegval. Dis 'n bitter pil. Maar, onthou, wat sê die teks daar? Alles onder die son. Salomo, wat het hy gedoen? I have seen everything that is done under the sun. En later lees Prediker, hy het alles uitgetoets. I have tasted pleasure, I have tasted wealth, I have tasted wisdom. Hy het letterlik alles getraai wat getraai kan word. Hy was die rykste man ever. Hy kon alles bekostig en hy het alles uitgetraai. En niks het betekenis nie. Want hy het net besef op die einde beteken dit niks nie. Dit is netteloos. Maar wat sê, kyk na daai terminologie wat daar staan alles onder die son. So as lewe is hier, die lewe hier is onder die son. Maar as alles wat die lewe is, net dit is wat onder die son is, dan is dit ons groot issues. Dan is Prediker reg. Dan is nihilisme waar. Dan is dit soos, ja, so het is. En so ja. Maar daai vraag kom op, is die lewe wat ons nou leef, al wat daar is? Is dit net, hierdie hele lewe, dit net wat onder die son is? En kom ons kyk na die einde van die boek van Prediker. The end of the matter, all has been heard. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment, with every secret thing, whether good or evil. En so, op die einde, dit is die gevolgtrekking van die Prediker, om half te sê op die einde, dit gaan om oor God te dien. Soos baie keer, was op ander plekke ook, ek het nou die vers vergeet, maar is ook 'n Prediker, en sê hy, werk net faithfully, dien die Here, en wees lief vir die vrou van jou jeug. En dis dit. Dis 'n baie kort lysie van goed wat genoem word. Maar weens, neem in ag daai goed, dis goed wat bo die son is, veral die ding van dien die Here. As God bestaan, dan is daar 'n lewe bo die son. Okay. Dit is nie net lewe onder die son. Dit beteken dat daar is betekenis. Dit beteken dat daar is goed om voor te streef. Daar is hierdie, maar dis alles geassosieer met God se bestaan. Ons gaan nou terug theïsme toe. Maar as God nie bestaan nie, en ons het net die lewe onder die son, dan is ons in die moeilikheid. Okay. So ek wil graag hierdie afeindig. Hierdie kom van Jean-Paul Sartre. Hy was 'n Franse existentialist, en hierdie gaan vir ons 'n goeie intro wees na ons volgende wêreldsbeskouing. Ek sien nie jou hand op René, ek wil net gou lees. If I've discarded God the Father, there has to be someone to invent values.
You've got to take things as they are. Moreover, to say that we invent values means nothing else than this. Life has no meaning a priori. Before you come alive, life is nothing. It's up to you to give it meaning. And value is nothing else but the meaning you choose. So dit is die begin van ons volgende wêreldsbeskouing, die existentialism. Hier is Renier. Ek wou net Johannes 17 vers 3 vir ons lees. En dit sê, en dit is die ewige lewe, dat julle U ken, die enige ware God en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Ja. Ja, dit is die groot reaksie teenoor die nihilisme. Want dit sê dit is waaroor die lewe gaan. Hoe pak jy 'n doellose wêreldsbeskouing aan? Wel, jy counter hom met een wat 'n doel en betekenis het. Een wat hoe counter jy 'n doellose en betekenisloose wêreldsbeskouing met een wat betekenis en 'n einddoel het. So ek sien ek het nog quote, hierdie is ook 'n goeie quote. Ja, ek wil net hierdie een deel. Is deur G.K. Chesterton in sy boek Heretics. At any innocent tea table, we may easily hear a man say, life is not worth living. So hier is daai geval wat jy genoem het, Reinier, van mense wat al hierdie goed sê en hulle sê hierdie nihilistiese goeters en ja, en so wat behoort ons dan te sê? Kom ons hoor wat Chesterton sê. Say, you may easily hear a man say life is not worth living. We regard it as we regard the statement that it is a fine day. Nobody thinks that it can possibly have any serious effect on the man or on the world. And yet, if that utterance were really believed, the world would stand on its head. Murderers would be given medals for saving men from life. Firemen would be denounced for keeping men from death. Poisons would be used as medicines. Doctors would be called in when people were well. The Royal Humanist Society would be rooted out like a horde of assassins. Yet we never speculate as to whether the conversational pessimist will strengthen or disorganize society, for you are convinced that his theories do not matter. So, Chesterton is maar net ook daar eerlik. Hy call mense uit wat hierdie goed sê. Ons neem nie hulle ernstig op nie, want ons weet dit kan nie. Wat gaan hulle doen? Baie mense hou daarvan om pessimisties te wees. En maar hulle kan nie daai goed uitleef nie. Hulle kan nie konsekwent wees nie. Hulle dus kom ons hulle nie ernstig opneem. Maar ek sê nie ons moet nie die wêreldsbeskouing as sulks nie ernstig opneem nie, want is een wat baie sterk in ons kultuur manifesteer. En soos ek laas ook gesê het in die intro vir worldviews, as jy wil sien wat sy worldview dominate 'n samelewing, kyk na die kultuur, soos die soos wat se hoe kan ek sê die soos media en kuns en goed. Is 'n goeie manier om te gauge. Soos ons het, daar was onlangs, as jy wil die nihilisme en die existentialisme veral wil sien hoe dit manifesteer. Daar's 'n fliek, ek dink is 'n fliek of is dit 'n series, maar die fliek se naam is Everything Everywhere All at Once. Dit het onlangs uitgekom. Ek het nog nie heeltemal dit klaar gekyk nie, maar dit het baie diep temas van nihilisme en existentialisme. So as jy wil nogal sien hoe hierdie 'n tipe van 'n fliek of wat ook al formaat, asseblief gaan check daai uit. Jy sal sien dit is dis nogal interessant. Maar ja, kom ons spring sommer in by die ander kant van die muntstuk. Existentialisme. So existentialism is the attempt to transcend nihilism. He's Dr. James Side here. The essence of existentialism's most important goal is summed up, to transcend nihilism. In its most basic definition, existentialism is a philosophy about human existence. It views man not so much in terms of his mind or soul, but of his will, his feelings. Man is a creature of passion. He feels strongly, he cares about life, he cries, he sings, he yearns, he curses. Human life cannot be reduced to elementary structures of biology. Man cannot be understood simply by his intellectual capacity.
It is his passion that makes him a man. The accent has changed from thinking to feeling. Feelings have become the new standard of human truth. Dis deur R.C. Sproul. Uitstekende woord. R.C. Sproul het uitstekende goed geskryf. Yes, Renier. Ek wil net vra as jy dalk gou oomblik net weer na die vorige skyfie heen kan gaan. O ja. Daar's baie groot Engels daarin wat wat jy my heeltemal in verloor het. As jy ons dalk net Is dit die een by Chesterton? Die tweede een na die die met die tweede slide van Existentialism. So nie daai en die volgende enetjie nou. Yes. Ja. Ja, nee, is by wat het jy spesifieke vraag oor hierdie een? Daar was net 'n paar woorde wat ek nie die een net vir oor die een net vir daar was 'n paar Engelse woorde wat my laat blank slaan het. Die woord transcending. Ja. Transcend beteken om bo te kom. Soos 'n transcendence, soos hulle wil dit overcome, so te sê. Hulle wil bo die probleem van nihilisme kom. So dis beteken as ons praat van transcending nihilism. Ons wil verby die probleem, nie net verby nie, ons wil bo die probleem van nihilisme kom. Ons wil ons die oplig, ons wil onsself oplig bo die probleem van nihilisme. Dis pretty much wat dit beteken. So oplos of beter maak of iets anders. Ek dink dis nader aan oplos. Soos maar ons wil nie net die probleem oplos nie. Ons wil letterlik nihilisme een kant toe skuif en dit is nie 'n probleem nie. Ons kan verby dit kom. Ja. Okay. Existentialisme se hele doel om te bestaan is om 'n antwoord te gee vir nihilisme, ja. Dis in 'n nutshell, ja. So hier het ons R.C. Sproul se verstaan van die nihilisme, van die existentialisme, en hy gee 'n baie goeie opsomming van wat dit doen, want hy besef, die existentialisme het besef, nihilisme is onleefbaar, en mense is bedoel om betekenis te hê. So dit is, jy kan existentialisme half sien as die filosofie van betekenis. Dis al waaroor dit gaan, want hy sê, it's a philosophy about human existence. Die woord is existential, exist. Die woord exist is soos in die woord existential. So dit beteken ons bestaan hier en ons kan 'n betekenis vir ons bestaan kry. En as ons dit nie van buite afkom nie, kan ons dit vir onsself maak. Maar dit is die een groot element, maar die laaste een is die baie groot klem op gevoel. Hoe jy voel, jou gevoelens en jou ervaring is die ding wat jou waarheid bepaal en wat jou alles in jou lewe gaan struktureer. So onthou daai twee goed. Okay. So te sê, ons definieer betekenis en en is gebaseer veral op gevoel of ervaring. So, kom ons kyk na twee vorms van existentialisme. Die twee hooftipes is die ateïstiese en die Christelike existentialisme. Ja, daar's 'n Christelike weergawe van hierdie. En ons gaan daarna kyk. Atheistische existentialisme. The horrors of the 20th century have brought the optimism of modernism to its knees. For all the achievements of modernism, its central tenets were brought. Modernism is in naturalism. Its central tenets were brought into question in light of these events. Nihilism would follow. However, to stave off the potential destruction of humanity, atheistic existentialism sought to find a way through the madness and meaninglessness. So, kom ons kyk na hierdie figure, hierdie ouens. Daar's baie ander mense, maar hierdie drie ouens is die mees bekende voorstanders van die ateïstiese existentialisme. Daai ou met die woeste snor aan ons linkerkant is Friedrich Nietzsche. Baie mense sê hy was 'n nihilist. Hy was nie 'n nihilist nie. Inteendeel, want hy skryf die ding oor God is dood, maar mense vat daai ding buite konteks. Hy het nie dit so te sê gevier dat God dood is nie. Hy het
Nietzsche het gesien wat met die samelewing gaan gebeur as ons God verwyder. En so hy het dit gevrees. Hy het actually die dood van God gevrees. Maar as 'n ateïs, hy kon nie die teïstiese antwoord vir betekenisloosheid gee nie. So hy het sy eie weergawe, die will to power, so te sê, voortgesit om verby die nihilisme te kom. Dis hoekom Nietzsche is eintlik 'n existentialist, nie 'n nihilist nie. Maar hy het baie oor nihilisme te sê gehad, maar hy het nie dit gechampion nie. So dan jy hierdie man, Jean-Paul Sartre, Fransman, hy en Albert Camus, al twee Fransmanne, hulle werke massive om ateïstiese existentialisme voor te bring. Letterlik, hulle werke sal verseker deur baie universiteitsstudente gelees word en baie universiteitsstudente is deur hulle werke nogal opgevang. Ja, dit het nogal, dis daai ding van jy definieer jou eie lewe, alles is netteloos, maar ons maak ons eie betekenis op, soos dis my die gist, maar ja, ek raai julle aan om na hierdie ouens goed bietjie te gaan kyk. Dis interessant, ek weet nie of dit Albert Camus of Jean-Paul Sartre is nie, maar een van hulle, net voordat hulle doodgegaan het, ek dink dit is vir Jean-Paul Sartre, net voordat hy doodgegaan het, het hy 'n Christen geword, en hy het op sy doodsbed het hy gesê, alles wat hy geskryf het is netteloos. Hy reject dit als. Maar niemand praat oor dit nie. Almal sê nie, hy was hierdie baie goeie kenner, en hy was baie braaf en het oor die goed geskryf, maar niemand praat oor die feit dat hy Christen geword het, voordat hy doodgegaan het. Ek wil ook net sê, as julle Jordan Peterson volg, dan is dit ook 3 van die ouens wat hy ook nogal baie oor gesels, en wat ook 'n groot invloed op hom gehad het. En is so interessant wat jy sê, Karnu, veral as iemand wat baie bekend was in die wetenskaplike kringe, as hy jonk is en hy word 'n Christen, dan sê hulle hy is mal. As hy oud is en hy word 'n Christen, dan sê hulle nee, maar hy is seniel. Ja. So, dis interessant hoe hulle die hele tyd probeer wegskram van die Ja. die waarheid en ongelooflike liefde van Christus. Ja, en dit wys net ook vir jou, mense gaan altyd een of ander issue hê. So daar is nie soos die regte tyd om uit te kom as 'n Christen nie. Of 'n jonk is of oud is, maak nie saak waar jy is nie. Wees net bereid, berei net jouself voor. As 'n Christen, jy gaan vervolg word. Dis maar net die realiteit. Soos mense gaan nie celebrate dat jy 'n Christen is nie. Maar in elk geval, kom ons kyk bietjie na die Christelike existentialisme. So, Christian existentialism was a reaction to theological nihilism creeping into the church. The gospel was watered down to a concept of good works and morality. Jesus was no more than a good moral teacher, and the concept of the death of God had brought a profound pessimism in the church. So, daar is theologiese nihilisme. Maar Christelike existentialisme het teruggeskop teen hierdie nihilisme wat in die kerk gekom het. En die twee mees bekendste denkers vir die Christelike existentialisme is hierdie twee ouens. Daar's baie ander ouens, maar ek dink hierdie twee ouens is die mees bekend. Aan jou linkerkant het jy Søren Kierkegaard, en hy was baie bekend vir die Christelike existentialisme, en hy het toe vir die ou aan die regterkant baie beïnvloed, Karl Barth. Nou, sê wat jy wil, meeste protestante Christene wêreldwyd, veral in Suid-Afrika, is deur Karl Barth se teologie beïnvloed en hulle weet dit nie eers nie. En so Karl, die hele groot klem dat Christianity is not a religion, a relationship. Hy het nie dit gesê nie, maar daai idee kom van hom af. Die groot klem op persoonlike ervaring met die Here kom van hom af. En soos ek sê, dit kom van die skrif ook af. Dit is goed om persoonlike ervaring en verhouding met die Here te hê. Maar onthou, in existentialisme, alles gaan oor die ervaring. Alles gaan oor die verhouding. En ook, in daai stelling, Christianity is not a religion, Christianity is a religion. Ons het dogma, ons het teaching, ons het 'n geskiedenis, ons het creeds, ons het worship, ons het 'n kerkstruktuur. Ja, dis 'n religion. Ek weet wat mense bedoel en wat hulle wil sê met die woord religion, maar ek dink nie ons moet daai definisie van dit inkoop nie. Christianity is a religion. Ek weet mense wil sê nee, dis work, dis nie soos 'n man-made wat ook al nie, en sê ek wel, maak dan 'n verskil tussen iets wat true religion is en false religion. False religion is mensgemaak en ons probeer onsself na God toe werk.
True religion is God wat afkom na ons toe. Maar die ding is, dit is 'n deel van Christendom om 'n persoonlike verhouding met Jesus te hê. Verseker, dit is 'n kernbelang, maar dis meer as dit. Verstaan, ons kan nie net ons hele geloof baseer op ervarings nie en op hierdie yes Renier. Yes, ek weet wat jou denke hier opmaak. Ek wil ook dan net min of meer bylas die rede hoekom ons as evangeliste oorgaan na die idee van persoonlike verhouding en persoonlike verhouding is omdat daar so 'n groot negatiewe beeld is oor die instansie van die kerk en hoe seer die kerk ons mense gemaak het. So ek verstaan die bewoording wat ons gebruik om te sê dit is nie, ek praat, as ek nou met jou praat oor Jesus, dan praat ek nie van religie nie, maar ek praat met jou oor die persoon van Jesus Christus. So op 'n mate, dit is een van daai sleggemaakte woorde wat ons as Christene eintlik weer moet terugwen, want as ons dit terugwen, dan kan ons vir mense die volle boodskap van die evangelie en die funksie van die kerk daarin verduidelik. So ek wil maar net dit ook aan ons kykers vir hoekom jy dalk moontlik sê wat jy sê. Nie dat ek weet nie, ek vat maar nou net Ja, nee, verseker, baie dankie Renier, ek waardeer. Want dis 'n belangrike distinction om te maak. Want die ding is ek kan vir jou nou sê, ek dink daai gesegde gaan iewers binnekort weer verander. Want wat nou gebeur is, wat ek sien dit onder baie mense wat en ek weet die distinction wat ons gebruik, maar jy sien half nou die ding begin weer te verander. Mense half it's a relationship, not a religion. Mense dink net soos al wat ek net hoef te doen is, ek hoef net hierdie persoonlike ervaring met Jesus te hê en my eie persoonlike ervaring in my eie huis toegesloot en my geloof het privaat geword. En so hulle is gewoonlik baie anti-kerk, hulle kom nie saam in die community of believers nie. En as jy nie saamkom in die community of believers nie, hoe gaan ons as 'n geloof bestaan? Jesus het die kerk opgestel, hy het die struktuur opgestel, en so jy sien nou 'n swaai na daai kant toe. En so dit lyk my, ek dink op die einde, as ons hierdie goed wil aanpak, is om regtig, as ons praat oor religion relationship, baie keer as ons met mense te doen het, is om albei, ons moet nou op 'n punt albei nou begin uitpak, want baie mense dink om 'n verhouding met Jesus te hê, is om net daai persoonlike ding en dis dit, dan jy hoef niks anders te doen nie, jy hoef nie, daar's nie 'n call to duty en sacrifice en mission en lewe in die kerk nie, soos dit word ook gesê, wel, jy ken net vir God persoonlik, dit is nie belangrik om die doctrine te ken nie. So daar's baie keer 'n baie anti-teologiese soos te sê fideistiese raamwerk wat ontwikkel ook in daai sirkel, so dit weer eens, dit skep nou ook 'n probleem. Ja, as ek daar kan sê, ons aanvaar vinnig Jesus as ons redder, maar nie as ons Here nie, en dalk my verstaan van Johannes 1 vers 12, waar Jesus sê, en almal wat hom aangeneem het, en die wat in sy naam glo, gee hy die reg om kinders van God te wees. Nou, hoe ek dit verstaan in die terme wat ons gebruik, jy moet Jesus aanneem as jou redder en Here, kyk ons na die aanneem as die redding gedeelte. En in hom te glo, kyk ons as die Here om hom die autoriteit oor ons te stel. En ons sit soveel klem op die redding, die idee van hel gered word van hel, dat ons vergeet van die gedeelte van God as autoriteit oor ons, menend kerk, doktrine, die lelike woord wat ons eintlik weer moet terugwen, dogma, in die kerk, en so voort. So, dus ek weet nie as jy dalk iets my... Nee, daar is baie akkuraat, dankie dat jy deel. Nee, dis baie belangrik. Want ons sit, dis die gevolge van idees in ons samelewing, en die ding is, as 'n Christen, jy sit altyd in die ongemaklike situasie, jy sit gewoonlik tussen twee pole, en dis hoekom ons as Christene, mense van die boek, mense van waarheid, moet baie pertinent en altyd duidelik wees oor wat ons sê en wat ons bedoel, en ons met waarheid champion. So,
So ja, maar nee, dankie dat jy deel dit hier, ek waardeer dit baie. So ja, hier is die twee groot ouens, so kom ons kyk na die groot worldview vraag. Prime reality, nou atheïsties en christelike existentialisme het verskillende maniere hoe hulle dit antwoord. Pretty much atheïstiese existentialisme gee net naturalisme se antwoord. Realiteit is blind chance, nature, brute nature. It's pretty much wat die naturaliste ook sê. Prime reality en christelike existentialisme is amper identies met Christian theism. So prime reality is God wat in die skrif openbaar is, die drie-enige God bo die hemel en aarde wat met ons ook wandel. Hy's goed en ensovoorts. So dis pretty much waar jouself te antwoord as ons van ons vorige worldviews. Nature of the universe, atheistic existentialism gee ook naturalisme se antwoord. So the cosmos is composed solely of matter. Daar's net jy weet but to human beings reality appears in two forms, subjective and objective. The highly wrought and tightly organized objective world stands over against human beings and appears absurd. Okay, so die christelike existentialisme, the external reality is the cosmos God created out of nothing to operate with the uniformity of cause effect. So baie weer eens net van die vorige worldviews, daar is baie overlap. What is a human being? En atheïstiese existentialisme, ten beste, human beings are complex machines. Personality is the interrelation of chemical and physical properties we do not fully understand yet. For human beings alone, existence precedes essence. People make themselves into who they are. Each person is totally free as regards to his or own nature and destiny. So hier begin ons nou die verskil in die existential deel daarvan sien. So in hierdie manier, die atheïstiese existentialisme sit klem in hulle definisie van 'n mens. Soos jy as 'n mens, die ding wat jy uitken as 'n mens is dat jy die absolute vryheid het om te definieer wat en wie jy is. So ja, christelike existentialisme. Human beings are created in the image of God. They are personal beings who, when they come to full consciousness, find themselves in an alien universe. Whether or not God exists is a tough question to be solved, not by reason, but by faith. So hierso sien ons al klaar die mens in christelike existentialisme is 'n wese geskelpe in die beeld van God, maar ons leef in 'n wêreld wat daar net donkerte is en ons weet nie waar om te gaan nie. En so ons moet om te weet God is daar in 'n verhouding met hom, ons moenie dink nie met ons verstand nie, ons moet voel, ons moet deur die herdefinisie van geloof is ook baie pertinent hier in existentialisme, nie 'n fout maak nie. Geloof en existentialisme is as 'n gevoel, gewoonlik 'n blinde gevoel gedefinieer. So, maar klassieke Christelike verstaan van geloof in die Grieks pistis beteken vertroue. Vertroue in wat jy weet waar is. So dis hierso sien ons nou al die verskille. Okay. So yeah, what happens after death? Death is an atheistic existentialism. Death is a total extinction of personality and individuality and leads to nothingness. Christian existentialism, death is a gateway to either union with God or separation with God. Okay, how do we come to know the world? Atheistic existentialism in full recognition of and against the absurdity of the objective world. The authentic person must revolt and create value. Knowledge is hence subjective. Okay, so weer eens is daai ding van jy skep jou betekenis, jy skep jou wêreld in 'n absurde en betekenlose plek. Kom julle agter dat in existentialisme hulle probeer verby nihilisme kom, maar nihilisme is actually al van die voorgrond af gegrond. Soos is aangeneem. So daar's al klaar aanname van nihilisme, so te sê. In Christelike existentialisme, knowledge lies within subjective experience. Oh, hier kom dit nou. Often the whole of truth is paradoxical. Dit maak nie sin nie. En so dit lê dan dus in ons persoonlike ervarings. Weer eens ook 'n groot gevolg kom daarvan uit, want baie Christene glo dit. Maar ek sal sê om alle waarheid net na ervaring te reduseer is nie Bybels nie. So hierdie is 'n punt van Christelike existentialisme wat ons bietjie moet van bewus wees. As die fondasie van goed en kwaad, al ethics,
pretty much in ateïstiese existentialisme, jy maak jou eie etiek in 'n wêreld van nutteloosheid. En in Christelike existentialisme lê goedheid in die karakter van God. Wat is die betekenis van die lewe, die groot vraag. In ateïstiese existentialisme, daar is nie ultimate meaning nie. So jy moet jouself aktualiseer en jouself vind en jy moet in die chaos van die wêreld jou eie betekenis skep. So jy moet betekenis in 'n betekenlose wêreld skep. En 'n Christelike existentialisme is om God te vind en hy gee jou betekenis. Okay. So ja, dis maar net in 'n netedop. Dit was baie vinnig, maar dis is op die ou ende baie van hulle voorveronderstel vorige wêreldsbeskouings as ook nihilisme. So daar's ja, maar ons het die verskille nou ook gesien, maar so evaluering. Existentialisme is korrek in sy evaluering dat nihilisme onleefbaar is. Dit daag uit die mense wat 'n ooroptimistiese siening het van die mensdom. Veral in die mensdom se vermoë om hierdie perfekte plek te skep wat gewoonlik in die naturalisme voortgekom het en die sekulêre humanisme spesifiek. En die existentialisme wys uit nee, dis nie noodwendig die geval nie. Ons kan nie daai koue rasionalistiese oberwetenskaplike wêreldsbeskouing en materialistiese, dis nie genoegsaam nie. Dit gee nie 'n goeie uitbeelding van wat die mens is nie, want beide ateïstiese en Christelike existentialisme erken dat die mens 'n wese is wat na betekenis soek. Okay, en om dit te weg te neem, wat die sekulêre humanisme gewoonlik doen, of die streng materialisme of naturalisme, probeer doen, is ja, hulle sê jy kan nie dit doen nie, want dit is 'n essensiële komponent van menswees. Ja, hierso recognizes the importance of experience of individual as a key component to understanding the world. So persoonlike ervaring is belangrik. Jy kan nie persoonlike ervaring uitsluit nie. Ons ervarings help ons om die wêreld beter te leer ken. Goed soos dit. As an important emphasis on having a major emphasis on the importance of having hope. Hope is a key and essential aspect of the human condition. So weer eens om hoop te hê, want ons nihilisme het ons gewys, mense gaan dood sonder hoop. Mense is existentiële wesens in die sin van ons soek betekenis, ons soek dit in hoop, ons soek hierdie goeders. En ja, ons kan nie dit ontken nie. Soos die ateïstiese existentialiste, al sê hulle die wêreld is 'n nuttelose plek, maar hulle sê nog steeds mense is existentiële wesens, ons moet betekenis hê. Hulle sal sê, daar sê 'n oorhoofse betekenis wat vir almal tel nie, maar jy kan jou eie betekenis skep en jy moet dit doen, anders te gaan jy sterf. Die Christelike existentialiste sal net sê, wel, jy moet God vind, want dis al plek waar daar betekenis lê. Maar daar is elemente in existentialisme wat teenstellend is. Dis siening oor waarheid en ook, ek dink, die feit dat die issue van nihilisme word nie heeltemal opgelos nie, want hy's klaar aangeneem. Jy kry ook bietjie daarvan in die Christelike existentialisme, dat daar is hierdie hopeloosheid en donkerheid. Ja, dis die wêreld van sonde, maar daar's so 'n oor en sterk beklemtoning daarvan, dat rede en ons verstand is heeltemal een kant toe gegooi. So dit is actually bietjie nihilisties in 'n manier. En ons sien baie keer in die skrif, ten spyte van sonde, ten spyte van die donkerte, God se wonder kan nog steeds in sy skepping gesien word. Die mensdom is niks sonder God nie. Ons gaan nie gered wees sonder hom nie. Verseker. Maar die ding is, dit beteken nie, mense kan nie, soos even ongelowiges kan goeie goed doen, soos Jesus sê, even though you who are wicked know how to give good gifts to your children, soos even jy weet, ongelowiges weet hoe wat goeie dinge in die lewe ook is. So daar is nie hierdie, dit is net weens, daar's 'n aanname van die nihilisme, soos ek sê, en weer eens net soos ek sê nie, daar's soos
met die Christelike existentialisme, soos, of in Christendom daar, wat ek sê, sorry, laat ek het so sê, wat ek sê, in Christendom, sonde, val 'n wêreld, yes. Maar die existentialisme krank dit net nog op, in die sin van dat pretty much die hele wêreld daar buite is net, daar's niks om voor verstaan, daar's 'n verskriklike sinies, en ek dink, in 'n gevalle wêreld is daar nog steeds goed wat God vir ons gegee het, wat ons kan waardeer en van hom kan sien in die skepping. En een van die goed is die vermoë om te redeneer. Dit is nog steeds by ons gevalle, ja, weer eens, maar ons kan nog waarheid kry. Waar, dis die volgende punt, die existentialisme is baie skepties van die vermoë van die rede, en dis hoekom daar hierdie groot klem is op ervaring. Maar dit maak net die probleem dan lopsided, want die probleem voorheen was, as ons te veel, soos dit is met die, in die era van die deïste, dat dit net te veel rede was, en geen ervaring, maar nou swans na die ander kant toe, geen rede nie, maar nou net ervaring. Soos Christendom het 'n balans van rede en ervaring, en jou ervaring is half gereguleer deur jou rede. Soos, jy moet weet of jy die regte ding ervaar, jy moet weet of die ervaring geheg is aan waarheid, want dit gaan die mees kosbare en ware en authentic ervaring wees. Okay, jy kan nie waarheid en ervaring van mekaar af skei nie. Atheistic existentialism spesifiek het 'n issue. Hulle kan nie die nihilistiese wêreldsbeskouing ontsnap nie. Want hulle sê, maak betekenis in 'n betekenlose wêreld. Sê wel, daar's nog steeds 'n betekenis in 'n wêreld. Op die einde is net wishful thinking, want ek probeer iets doen, maar dit is ultimately, die woord klem daarop, ultimately, beteken dit niks. Al maak ek vir myself iets, dis wishful thinking op die einde, yes. Ek wil net gaan oor die vorige punt van 'n overemphasis of personal experience. Ek dink waar dit ook in die kerk in simpel is pragmatisme. Menend, as dit werk, dan is dit reg. En ons sien, ek dink een van die dinge wat ons dalk nou mee sukkel te danke aan dit ook is, hoe kan ek dit nou sê, die probleem wat ons het met die seksuele revolusie en die idee dat twee mense van dieselfde geslag dit as hulle in 'n verhouding is wat nie skade maak nie, dan wat is daarmee fout vir hulle dan om te trou? En as hulle nie rondslaap nie, ensovoorts. Dit maak mos nou dan nou geen skade aan die mense om hulle nie, hulle het mekaar regtig lief, en hulle wil self kinders aan, so dit beteken ons nou hulle nou 'n goeie en 'n mooi ding. Hoekom wil die kerk hulle dan nou nie trou nie? So is jou vraag rondom pragmatiek, of wil jy net is Ja, so die idee van hoe hierdie dalk saamspeel en hoe ons nou, so die vraag is, speel hierdie twee saam? Jammer dat ek nou nie my vraag mooi formuleer nie. Die eerste vraag is, speel hierdie twee saam? En die een is dan nou, wat se invloed het ons dan nou, wat se negatiewe invloed sien ons, speel dit direk? Okay. Ja, ek sal sê met die pragmatiese, ek sal sê daar is 'n link, maar ek dink die pragmatiese etiek of die pragmatiese benadering is meer nader aan die naturalistiese, en ek dink die pragmatiese benadering kom meer uit die naturalisme uit, waar die existentialisme sê net, moenie net doen wat werk nie, doen wat vir jou betekenis gee.
So dit beteken om ewen goed te doen wat nie baie pragmaties is nie. Dinge te doen wat nie noodwendig die beste hoeveelheid goed vir die beste hoeveelheid mense. Dit is gewoonlik hoe die pragmatiese argument gegee word. Ja, so doen dit wat dan vir jou betekenis gee, maar dit is 'n radikale subjektiewe benadering, want die vraag is wat gee jou betekenis? Dan gaan mense net al op hulle begeertes reageer en daai begeertes net uitleef, maar ewen 'n pragmatis kan sekere issues met dit hê. Want ons sekere goed wat 'n pragmatis kan verstaan. Ja, sy fondasie en van waar hy werk is maar iets wat 'n bevraagteken kan word en jy weet ek sê nie ja ek is nie self pragmatis maar ek probeer half nou ook hulle standpunt in te sien dat hulle 'n probleem sal hê met existentialisme se definiering hiervan want die existentialisme sal dalk goed navolg in die naam van betekenis wat actually ontsaglik onpragmaties is. En ja, maar daar is dalk partykeer ek dink net by convenience of coincidence, of nie noodwendig nie. Partykeer vind jy betekenisvolle goed wat ook net pragmaties is. So hulle overlap. Maar ek dink in die core, as hulle beginpunte tussen existentialisme en die pragmatiese benadering, is daar 'n duidelike verskil. En soos vir tye wat hulle kan oorkruis met mekaar, is daar net soveel tye wat hulle teenoor mekaar ook kan wees. Ek weet nie of dit jou vraag antwoord nie. Ja, verseker, ek dink dit het ook vir my 'n bietjie meer duidelikheid gegee, so dankie. Ek waardeer dit. Dit is 'n plesier. So, ja, so om terug te kom, die ateïstiese existentialisme is metafisies contradictory. Dit sê net, hier is net 'n baie spesifieke filosofiese punt. Dit is dalk vir 'n ander tyd, want weer eens, dit is net 'n baie groot filosofiese gesprek oor wat essensie en bestaan, essence and existence. Die existentialiste sê, jy bestaan eerste, dan definieer wat jy is. Maar klassieke Christendom sê, jy is wat jy is en dit bepaal jou bestaan. Jou menslike natuur, jou imago Dei bepaal die manier hoe jy bestaan. Maar die existentialisme sal sê, nee, jy bestaan eers, dan bepaal jy wat en wie jy is. So sien jy die omruil, waar betekenis in Christendom, klassieke Christendom kom voor jou bestaan. Dis 'n blueprint wat op jou gedruk is net want jy's in beeld van God geskape, dis wat jy definieer. Die existentialisme sê nee, jy's net 'n objek of nie net 'n objek nie, maar jy's 'n wese wat soos 'n blank canvas en jy kan van daar af besluit wat en wie jy wil wees. So dis 'n omruiling tussen die twee konsepte. Christelike existentialisme ongelukkig promotes a view of faith that is in line with fideism. So fideism is die siening dat 'n rede kan ons nie na waarheid toe bring nie. Dit is net deur persoonlike ervaring. Ek het nogal 'n paar goed oor hierdie geskryf in my M-werk. My meesterwerk so ander tyd kan ons bietjie oor fideisme in diepte meer praat, maar die fideisme sê net in 'n manier, ja, soos die enigste pad na God toe en waarheid toe is deur hierdie blinde sprong, of hierdie volg jou hart ervaring, of jy weet, en beredenering het nie 'n rol om te speel daar nie. Daar's 'n verskriklike diep skeptisie rondom rede in fideisme. En so, want fide is Latyn vir faith en isme, wel ja, so dis faithism. Maar weer eens die Griekse woord vir faith, pistis, beteken net vertroue. So en dit is 'n act of the will. So klassieke Christendom se verstaan van geloof is 'n act of the will, dis 'n act of vertroue. Dis hoekom Jesus sê, nie almal wat vir my sê Here sal wel ja in die koninkryk van God inkom nie, want soos hy sê ek ken jou nie. Nou daai ding van ken is baie, want hulle weet van God, want hulle doen al die stuff en hulle sê die regte dinge. Maar hulle ken hom nie, hulle het nie hulle vertroue in gesit nie. Dis half ek dink wat Jesus probeer verduidelik in Matteus 7. En dis hoekom hy hulle ook nie ken nie, want daar's nie daai wil wat homself geonderwerp het aan God nie. Dit is die klassieke verstaan, en ek glo die Bybelse verstaan van wat geloof is, ja. As ek dalk net kan vra, 'n punt wat in my
kop gespring het, is dit ook een van die redes hoekom die kerk tyd, of nie die kerk nie, maar alhoewel kerkgangers of Christene anti-dogma is. Want die Christendom is dan nou gebaseer op ek kan nou nie eens daai woord uitspreek nie. Fideism. Ja, fideisme. Christendom is gebaseer vir hulle op fideisme. Ja, En nie op geloof, wat eintlik beteken vertroue nie. ja, nee, verseker. Ek sal sê jy tref hom mooi op die kop daar. Ja, ek dink is een van die redes hoekom mense, want dit is die fideïsme. Daar's hierdie baie ding, ons is baie anti-teaching, dogma, theology, en ons moet net God persoonlik ken en goed. Dit is definitief 'n manifestering hiervan, verseker. Wat ek net vir sulke mense sal wil vra is, dan sit soos, daar's iets wat alle mense kan verstaan. Dis verhoudings, want is iets wat baie mense ook soek. So, ek het 'n vraag vir ons kykers. As jy in 'n verhouding is met iemand, en julle spandeer tyd saam, en is baie lekker as julle saam tyd spandeer. Maar kom ons sê, dis die enigste ding wat julle doen. Julle spandeer net tyd saam, en jy geniet om met hierdie persoon tyd te spandeer. En is net lekker om in hulle teenwoordigheid te wees, maar jy doen net dit. Jy weet nie wie hulle is nie, jy doen nie 'n poging om te weet wie hulle is, wat hulle vrees is, wat hulle hoop is, van waar hulle kom, die foute wat hulle al gemaak het, die achievements wat hulle al gedoen het nie, wie is hulle ouers, wie is hulle familie, kom hulle oor die weg met hulle, jy weet, wat wil hulle nog doen in die toekoms, wat is goed wat hulle verstaan, vrees, wat is goed wat hulle baie meer goed is om te doen, wat is hulle, verstaan, as jy net sê, wel, ek like om met jou net uit te gaan en met jou tyd te spandeer, want is nice, is dit die basis van 'n verhouding is, en jy ignoreer al daai ander goeders. Hoe lank dink jy sal so 'n verhouding hou? Nie baie lank, nee. Ek het hierdie al vir mense gevra, en letterlik almal unanimously stem saam. Ja, so tipe verhouding sal nie baie lank hou. En dan is dit soos, okay. So jy dink dis baie belangrik om die waarheid van die ander persoon te ken en te ken wie hulle is, om in hulle, jy weet, sê ja, sê okay. Nou mense, dit is vir my snaaks dat mense dit kan sien in die terme van normale verhoudings, maar ons sien dit nie met die mees belangrikste verhouding wat ons ooit kan hê nie, i.e. God. En baie keer, ons gaan net kerk toe, lig ons hande op, kry die goeie ervaring en dis dit. Want dit is deur teaching, dit is deur die teologie wat net beteken ook kennis van God, wat in sy openbaring, in die skrif en in die skepping aan ons geopenbaar is, om dieper van sy karakter te ken, want hy het aan ons geskryf deur sy boek van skepping en sy boek van skrif, het hy vir ons gesê wie hy is en hoe hy is. En dis hoe ons verhouding met hom verdiep, want ons leer hom ken deur daai goed wat hy ons gegee het. Maar om my goed te bestudeer is om dogma, teologie, ensovoorts ernstig op te neem. Want letterlik, wat op die einde, wat se tipe quality van 'n verhouding het jy? Dis soos jy het 'n verhouding met iemand wat jy glad nie ken nie. En soos is letterlik, mense kan dit sien, dis 'n issue in normale mensverhoudings, maar letterlik met 'n wese wat groter is as enige ander mens, die mees belangrikste verhouding wat ons kan hê, die verhouding waarvoor mensdom gemaak is, sien ons nie dit nie. Nee. Ons dink dit is belangriker om dieper van God se karakter ken. Is jy nog steeds doubt, kyker, twyfel? As jy nog steeds twyfel oor my stel, gaan lees Psalm 139. Dawid praat oor die ware, diep eienskappe van God se karakter. Sy omniscience, omnipotence en omnipresence. Hy is alomteenwoordig, hy is almagtig en hy weet alles. En dis net drie eienskappe. En in daai 3 eienskappe, daarna verdiep, hy erken hoe en wie God is, en dit versterk sy verhouding al hoe meer net met God, want wat gebeur aan die einde van Psalm 139? Dawid prys net die Here al hoe meer, want hy kom tot 'n dieper kennis van wie God is. Baie mense verstaan nie die vrees van die Here nie.
En almal sê nee, die vrees van die Here so en so sê baie oppervlakkige goeters. Hulle verstaan dit nie, want hulle weet nie wie God is nie, en hulle weet ook nie hoe God is nie. As jy vir 'n oomblik net bietjie mediteer in die skrif, en net bietjie dink, en kyk na die sterre in die aand, in die heelal, en jy dink bietjie oor die tipe wese wie God is, om al daai goed te maak, dat hy net op 'n ander vlak van bestaan, soos hy is net all-powerful en heilig, as jy net daai goed kan begin verstaan, net begin, dit is terrifying. Dit is baie terrifying om te dink dan oor die tipe wese wat God is, want hy's net, dit is te veel vir jou, dis scary. En dis waar ek dink 'n goeie verstaan van die vrees van die Here inkom, is om God nie te vrees irrasioneel nie. Dis juis omdat jy weet wie hy is, dat jy 'n baie gesonde respek en reverence het. Want God is nie jou chommy nie. God is jou koning. Ja, he is called our friend, maar hy's meer. En so dis hoekom ek sal ook net op 'n punt daar op hierdie konsep wil eindig. Dis soos in C.S. Lewis, The Chronicles of Narnia. Ek het hierdie scene in die fliek kan ek onthou, dan is dit Lucy wat ek dink met een van die beavers praat, en dan praat sy oor Aslan, en Aslan, spoiler alert, hy is Jesus. Hy verteenwoordig vir God, so die leeu. En Lucy vra vir die beaver, sy vra vir hom, soos, hoekom is hy so nice, want hy's 'n leeu, soos, hoekom is hy so nice ook met mense, en toe vra sy vir hom, is hy 'n tame lion? En die beaver lag net, hy sê, nee, he's not a tame lion, but he's a good lion. Is die ding van, om te weet dat God is baie powerful, en baie anders as wat jy is, en jy beter jou plek in hierdie skepping ken. En hy maak net so, dan is die heelal weg, maar die ding is, hy is goed, en just, en liefdevol ook. En is net om al daai goed in balans te bring, om 'n dieper kennis te hê van God, sy liefde, genade, maar ook sy wraak, heiligheid en geregtigheid, als in een te bring. Dit is waar ware worship van die Here dan lê. Ja. Is er nie? As ek dalk net kan bylas, as ek dalk net kan bylas wat jy nou net gesê het, as jy in die middel van 'n hoëveldse donderstorm was, ek meen waar die blitse en strale langs jou tref, dan kom daar 'n vrees in jou dat jy nie beheer is nie. En dan begin jy op 'n mate vir ons 'n kykie van hoe almagtig hy is. As jy op die see was met die golwe wat wat onbeheerend jou gooi van links na regs, of as jy in die middel van 'n haalstorm was waar daar geen plek is vir jou om te gaan nie, dink ek kry mens 'n gevoel of 'n ervaring van vrees, en moontlik hopelik 'n gesonde ervaring van 'n goddelike vrees, om ons te herinner hoe magtig God is, en hoe klein klein en fyn, ek kan nou nie aan 'n beter woord dink nie, hoe klein en fyn en uitgelewer ons is eintlik aan die elemente. En ek het ook nou die dag daai selfe quote wat jy gesê het van C.S. Lewis in The Chronicles of Narnia. No, he's not a tame lion. Jy weet, But he's a good lion. Ek dink ons mis wie, but he's a good lion. En ons mis baie keer as ons in die evangelie gaan kyk, wie was Jesus gewees? Jordan Peterson het nou onlangs onderhoud gedoen met ex-mafia kaptein. En wat nou gebeur het is, hy's nou opgesluit. En hy het 'n Bybel in die hande gekry. En toe begin hy so te sê die evangelie lees om te sien wat se tipe man was Jesus gewees. Is hy 'n man's man of was hy die teenoorgestelde
jy weet, die teenoorgestelde daarvan was hy 'n moffieman gewees. En is hy die moeite werd om te volg? En die ou wat dan nou in die maffia was, wat min of meer leer bestuur word, of die army, het toe dan nou agtergekom, jy weet, hierdie Jesus van Nazareth was nie net sommige enige ou nie. Hy was iets. He embodied the real meaning of being a man, a man's man. So dit is interessant, selfs iemand wat in die diepte van 'n kriminele organisasie was, waar hy erkenning kan gee aan die ongelooflike mag wat Jesus gehad het in sy karakter, wat absoluut net goddelik was, en wat jou eintlik aanspoor om hom te volg tot die einde van jou lewe, ek wil nou sê, die idee van selfs op 'n oorlogsveld om te volg tot die dood. Dit is waartoe hy ons inspireer, met wat sy lewe wat hy gedoen het en hoe hy sy disipels het. Nee, baie dankie dat jy deel, Renier. Ek waardeer regtig baie. Ja, en dit is 'n baie belangrike ding vir 'n Christen om nie net te onthou nie, maar om dit uit te leef, en om jouself, as jy bid elke dag in jou gebed, om jouself te herinner hiervan. Want en weer eens, dis die ding in die hoeksteen wat ons ook hoop gaan gee, as ons praat oor die ding in Existentialisme. Wat die een van die kernvrae is, betekenis en hoop. Dis die ding wat jou die meeste betekenis en hoop gaan gee, is daai anker van waarheid in hoe en wie God is, en sy karakter. Ja. So ek wil hier vir ons afeindig, James Sire's boek, Universe Next Door. Brothers in style, though not in content, these two forms of existentialism are still commanding attention and vying for adherence. So long as those who would be believers in God yearn for a faith that does not demand too much belief in the supernatural or the accuracy of the Bible, theistic existentialism will be a live option. So long as naturalists who cannot or refuse to believe in God are searching for a way to find meaning in their lives, atheistic existentialism will be of service. I would predict that both forms, in probably ever new and ever-changing forms, will be with us for a long time. So, is net 'n bewustheid, ook die existentialisme is 'n groot wêreldsbeskouing, baie algemeen, en ja, dit is as Dr. Shire reg is, hy gaan nog 'n rukkie met ons wees, maar dis die ding, daar's antwoorde op die existentialisme en die nihilisme. En ja, dit is van hier af, kykers, dankie dat julle ingeskakel het, en ek moedig julle aan om te gaan lees en verder op te gaan kyk oor hierdie goeters. Doen julle huiswerk en vra goeie vrae, en luister ook net wat mense sê, soos leer eers om te luister en om goeie vrae te vra, en dis hoe bou 'n verhouding met mense, en gaan van daar af. Men moet ook nie bang wees om die waarheid te sê nie. Sê in wat jy glo, en staan vir die prinsipe van waarheid en goedheid in Christus. En so ja, ek hoop hierdie sessie was vir julle baie tot julle voordeel. Ek hoop dit was sinvol. En ja, asseblief, as julle meer wil weet, julle weet waar ons is. Ja, julle kan ons aanlyn gaan soek, maar ja, dankie dat julle almal ingeskakel het, en mag die Here met julle almal wees. Dankie Karnu, en as ek ook dan nou, jammer my kamera werk, wil glad nie saamwerk nie, en as ek ook dan nou net kan bylas, ons almal het familie, of ons almal ken ten minste 'n familielid, of 'n vriend, of iemand wat vasgevang is in een of ander addiction. Het sy dit alcohol, dwelms of pornografie mag wees, iets wat dalk nie iets wat ons dalk nie van weet nie. Maar dit is 'n uitleef van nihalisme, waar mense absolute hoop verloor het, in die wêreld, hoop verloor het in hulle self. En ek het al geleer, as ons langs hulle kom,
saam met hulle leef, na hulle luister, hoor waarvan hulle afkom. En net soos Karnu gesê het, as ons net leer om te luister, dan het ons 'n groot potensiaal om Jesus se hande en voete vir hulle te wees, want ons is verteenwoordigers van die lewende hoop en ons kan hulle wys waar is die waters van absolute die absolute hoop, waar soos die fontein van ewige lewe, en dit is Jesus Christus. En baie keer baie keer wat ons vergeet om te doen, een van die groot simboliek wat Jesus vir ons wys is, verskoon my Engels, is die incarnation, dat God mens geword. En so moet ons onsself ook in ongemaklike posisies sit, onsself in ander mense se skoene sit, om absolute godsliefde aan hulle te toon en te wys. En as Jesus as voorbeeld dit vir ons gedoen het, en hy sê in Johannes 21:21, as I was sent, I send you. En so ons word gestuur in die wêreld om saam met, as ek dit so kan stel, the outcasts, die sondaars, die tollenaars, die prostituie, te wees en hulle en met hulle te deel, waar is die ewige hoop en die ewige lewe, en ons sien hoe die Heilige Gees mense se lewens omdraai. Ons moet eers hulle vertroue wen. Ons moet vir hulle wys dat ons nie daar is om hulle te misbruik of te gebruik nie. Hulle is nie net 'n projek nie. Hulle is mense geskape in die beeld van God, en ons gee om oor die beeld van God, en ons wil sien hoe hulle in oorwinning lewe oor sonde, en waar ons saam met hulle die ewige lewe kan ingaan. So my gebed vir myself en vir Karnu en vir almal is dat ons mense regtig sal sien die manier soos wat Jesus hulle gesien het, en waar hy sy hart vir hulle gebreek het, en waar hy hulle geontmoet het, waar hulle was. Jesus het nooit verwag vir mense om hom te ontmoet waar hy was nie, want dit is onmoontlik. Hy het na ons toe gekom. En so laat ons 'n brug wees, laat ons 'n leer wees, laat ons 'n first aid kit wees, laat ons mense na Jesus toe bring. En Karnu, weer eens dankie vir jou en die tyd wat jy uitgesit het. Ek sien regtig nog verder uit na hierdie verhouding wat ons het, en ja, mag die Here dit kragtelik gebruik tot sy wil en eer. En ek wil ook sê of vra, Karnu, as mense finansiëel by jou wil betrokke raak, en as iemand tot so ver geluister het, dan beteken dit dat hulle werklik belangstel en dat hulle regtig baat gevind het van hoe die Here jou bekragtig. As hulle finansiëel wil betrokke raak by jou of by jou bediening, hoe kan hulle dit doen? Ja, baie dankie Renier, ek waardeer. Ek sal sê soos ek sê, ons doen nog 'n herstrukturering van ons logistiek. So my eie persoonlike goeder sal binnekort op die RC website hopelik beskikbaar wees, en ons is nog besig om te struktureer. Maar wat jy kan doen, en as jy graag wil ondersteun, jy kan net gaan na Christie South Africa, en daar is 'n plek, een van die tabs daar as jy 'n donation wil doen. En as jy 'n donation net generally wil doen, as jy jou donation inskryf, en jy maak jou donasie aan Christie, specify maar net as jy graag wil bydra en van die werk wat ek doen, ek sal dit verskriklik waardeer. En as jy jou donasie dan doen, spesifiseer maar net dat die donasie, die sit net my naam daarin. En dan sal die donasie dan by my uitkom. Ja. So dit is een manier hoe jy dit kan doen. Verseker, ja, en ek sal dit baie waardeer, baie dankie. Dan sê Karnu, bly gou 'n oomblik vir my net aan, ja, weer eens baie dankie vir julle wat ingeskakel het. Mag dit tot baat van julle gewees het, en wees die hande en voete van Christus
Die Here het gesê, as almal gehoor het, dan kom hy terug. So kom ons doen wat ons moet doen, en God sal doen wat hy doen. Dan sê amen. Amen.